Ek groet u weer eens in die mooi en edel naam van Yeshua. Ek is Dr. Hannes Redelinghuys. Baie welkom by ons EEBI Bybelskool. Ons gaan nie 'n sekere les hanteer nie. Hierdie is die hersiening of die voorbereiding vir ons vierde eksamen van die eerste jaar studente. Nou, mense gaan nie glo nie, maar die eerste jaar is basies verby. Die eerste jaar se studies is basies verby. En dit is wonderlik. As ek nou net, terwyl ek die nasorg gedoen het vir die hersiening vir die eksamen, sê ek vir Rika, dis natuurlik my vrou, ek kan nie glo dat die informatie wat in hierdie laaste 50 lesings deurgekom het, in werklikheid al hierdie inligting na die studente toe gegaan het nie. Ek weet nie of jy besef nie, maar jy weet meer as 99% pastore en predikante wat 7 jaar op 'n universiteit gesit het, nie van enig iets van weet nie. Want hierdie is eskatologie en nie teologie nie. En dis wat vir my belangrik is, dat dit wat jy leer in die gees moet vassit. As Yeshua vertoef om te kom, oor 30 of 40 jaar, wanneer ek lankals van, hoe sê hulle, from dust to dust, en earth to earth, stof tot stof, dan moet hierdie goed wat jy geleer het in die gees sit, want jy gaan die persone wees wat die volgende generasie mense gaan leer in die eskatologie. Ek onthou in 1976, 78, toe ek op teologiese college was. Ek onthou nog steeds van Plato, Plato, Origenes, Jerome, Eusebius, en so ek aanhou, die church fathers, katholieke church fathers, wat met ons niks te doen gehad het nie. En my gebed is dat hierdie nasorg, hierdie hersiening, vir u verskriklik baie gaan beteken, en soos wat u die nasorg doen, dis alles goed wat u reeds weet, dat het in die gees val, en dieper in die gees val. En daarom wil ek het nou hierso sê, u het achtergekom met die vorige eksamen, en hierdie eksamen, dit is heel wat moeiliker, as wat ons die eerste twee eksamens gehad het. Maar dit is omdat ons nie meer in graad 1 is nie. Ons is nie meer in die voorskoolse klassies nie. U is bezig om op te gaan in die eskatologie. En daarom, soos wat ons opgaan, so word het bietjie moeiliker. Maar nie moeiliker in die sens, nie moeiliker omdat ons dit nie geweet het nie. Miskien moeiliker vir die student wat net 1 uur 'n week wil insit in sy studies in. Maar die student wat 3-4 ure 'n week insit, in plaas om te sit in televisie kyk, die DVD te vat weekliks en weer jou goed net oor te luister en notas dan jou notas te vergelyk met dit. Uit jou eie uit bietjie nasorg doen. Die vorige 2 of 3 eksamens se nasorg te vat of die vraestel wat jy gehad het, bietjie daarna te kyk. Dis belangrik, daai goed val in jou gees. Onthou, dis soos enige boer wat plant. As hy die meer hy in die grond insit met die reën, die vertroue op die Vader om die reën te stuur, die beter oes verwag hy. En dieselfde in wat gebeur met die akademie. Die meer jy insit, die meer haal jy uit. Die persoon wat net 1 uur insit 'n week, ja, jy gaan dit maak op die einde van die dag, maar jy gaan dit ook net maak. Maar die persoon wat meer wil insit, daai ekstra uur, daai ekstra 2 ure, dit is die persoon wat bo gaan uitkom. Ons het in hierdie jaar 'n klompie, hele klompie, top presteerders in ons eerste jaar studente. En dis wonderlik. Ek weet nie of jy het besef nie, maar na hierdie eksamen, gaan jy basies die eerste groep tweede jaar studente wees van die EEBI Bybelskool, eskatologiese eindtyd elektroniese Bybelskool. En dit is grond wat ons breek. In jare om te kom, kan jy sê, jy was die een van die eerste jaars en van die eerste tweede jaars wat aangeskuif het. En dis wonderlik. Kom ons bid saam. Vader, ons dankie vir die voorreg wat ons kan hê om so om die woord saam te sit en hier waar ons nou besig is met die nasien en die hersiening en die nasorg van hierdie vierde eksamen of vir die vierde eksamen. Wil ek bid dat jy ook my boetie en my sissie se hart verder sal oopmaak. Dankie vir hulle getrouheid en dat dit wat hulle geleer het in hulle gees sal val en dit waarmee ek hulle gaan help, dat dit vir hulle oop sal val meer as wat dit was. So wanneer hulle dit bestudeer, dat dit vir hulle sal verryk in hulle gees. Gaan nie oor persoonlike eer of roem of enige erkenning of dit gaan daaroor dat ons meer bruikbaar kan wees in die wonderlike koninkrykswerk. Ons dankie vir die vrede en die blydskap in die Ruach HaKodesh, die Heilige Gees, in die mooi naam van Yeshua. Amen. Goed,
Ek gaan met die begin, ons gaan kyk van 9.3. Ek gaan nie die bladsye nommers gee nie, want die ou twee sleutel, as ek sê die ou, die wit boek, die handboek wat u het, ek het 'n vinnige verstelling gemaak, ons het 'n klompie spelfoute opgetel, wat ingeslyp het deur rekenaarswerk, wat daar iewers wat ons 'n virus opgetel, en ons het van die Universiteit van Pretoria af speltoetser gekry, Universiteit van Potchefstroom een speltoetser bestel, wat ons toe gehelp het om die boeke oor te spel op 'n professionele manier, en van die bladsynommers het verander, so ek gee nie bladsynommers nie, ek gee die verwysingsnommers op die kant. Vir die vierde eksamen, met ander woorde, die een wat ons nou gaan hersien, begin ons by 9.3, die opskrif sê, Jesus verskyn aan Johannes, op die eiland van Patmos. Nou, die goed wat ek vir u gee, gaan ek vir u sê wat ek verwag u moet doen. Ek wil hê dat u moet kyk na dit wat die woord sê, en dan gaan, wel kyk na u lesings, vat net jou boek, werk met jou boek, en die notas wat u gemaak het, en maak nou vir jou notas waaruit jy gaan studeer, vir jou vierde eksamen. U het ons nou al 3 keer gedoen, u weet daarvan. Jesus verskyn, hy sê die verskyning van Johannes op die eiland van, Jesus verskyn aan Johannes op die eiland van Patmos, dit was vir ongeveer 30 jaar wat hy op Patmos was, en dit was 95 na Christus. Hierdie wat ek nou vir u gegee het is belangrik, u kan dit met rooi merk, dit is baie belangrik. Dit is uiters belangrik om te weet, hoe lank Johannes op die eiland van Patmos was, waar dit was Patmos, en dit was 95 na Christus, daar is ouens wat sê 96 na Christus, ons gaan die hare split oor 1 jaar nie, volgens my bronne, vir baie jare, 95 na Christus, dan 9.32, stuur aan die 7 gemeentes, stuur dit aan die 7 gemeentes, nou al wat u doen, vat die Bybel en lees daarso, ons is nou by vers 9, Johannes in die verdrukking, hy sê dat ek, Johannes, julle broer, deelgenoot in die verdrukking en in die koninkryk en leidsaamheid van Jesus Christus op die eiland van Patmos genoem word, terwille van die woord en die getuies van Jesus. Ek kan daarvan vir die vraag, hoekom was Johannes op die eiland van Patmos? Terwille van die, hy is een deelgenoot in die verdrukking, terwille van die koninkryk en die leidsaamheid. Dit kort, jy hoef nie die goed vir my woord te woord te skryf nie. Ek soek 'n opsomming kede. Goed, lees daar julle stuk, maak jou eie opsomming. Skryf in die eie woorde, jy gaan deur daar aan, nommer 3, nommer 4, dan kom ons by vers 11, baie belangrik, vers 11 moet jy ken, uit jou kop uit, hoor wat ek sê, want dit is iets wat jy gaan gebruik in jou bediening, maak 'n nota, vers 11, wat sê, ek is die Alfa en die Omega, die eerste en die laaste, is die Alfa en die Omega, die eerste en die laaste, maar dan kan sê die begin en die einde, en hy wat was en wat is en wat kom die Almagtige, maar jy kan al die goede skryf as jy wil, maar onthou, ons soek nie een boek nie, kyk wat sê die skrif, wat sê, ek is die Alfa en die Omega, die eerste en die laaste, en skryf aan Johannes, hy sê, en skryf jy, dis Johannes, sien in die boek en stuur dit aan die 7 gemeentes in Asie, nou jy moet die 7 gemeentes van Asie uit jou kop uit ken, die 7 name, maar jy ken het reeds, jy het het ons gestudeer, Efese en Smyrna, Pargamus, Philadelphia, Tetare, Sardes, Philadelphia en Laodicense, dis uiters belangrik, hierdie hele eksamen, gaan basis oor hierdie 7 gemeentes, en daarom die meer jy gaan lees oor die 7 gemeentes, lees wat sê die Bybel, lees die skrifgedeeltes, kry dit in jou hart, dis nommer 3, wat sê, ek is die Alfa en Omega, die eerste en die laaste. Goed, nommer 4. Nou, u sal onthou, toe ons die 11 karakters van Jaffa of God gehanteer het, het ek gesê, dit gaan 'n eksamenvraagstel word. Of dit gaan 'n eksamenvraag word. Wat ek gaan doen nie so, het nie nodig om al 11 soos 'n papegaai uit jou kop uit te ken nie. Maar die meer jy gaan ken, die beter. Ek gaan bijvoorbeeld in die eksamen vraag stel, en ek moet nou nie een fout gaan maak, en die 11 los en nou net 5 leer nie. Ek mag sê, geef my 5 van die 11 karakters van God. Of ek mag sê, gee my 7 of 8. So wat ek vir jy sê, leer die 11. Weet jy hoekom wil ek hier moet het weet?
Dit gaan u help in die bediening vorentoe. Dit gaan gebeur, ons lewende agnostiese tydperk, waar ons teen agnoste te staan kom en ons moet verdedig, ons moet die woord van Jaffa of God verdedig, ons Elohim. En as ons nie eens weet wat die 11 karakters van God is, van dit wat hy hierso in openbaring vir ons sê nie, dan kan ons vergeet. Dan gaan hy ons met ons die vloer wryf. So as jy kan, en jy kan 11 hierdie karakters in jou gedagtes instudeer, vat tyd en dan gaan 'n rukkie wees, kom ek net sê, jy sal sien dat ons doen nou reeds die nasorg, tussen twee hoofstukke, ons doen nou die nasorg, maar die eksamen gaan eers na die 50ste uitsending plaasvind. So jy gaan meer as genoeg tyd hê. Hoekom sê ek so? Want jy gaan tussen die 47ste en tot by die 50ste, daar's 3 ure lesings wat nou nog kom. Wat deel gaan uitmaak van die vraestel vir die einde van die jaar, van die 50ste tot by die 50ste week. Want die 51ste week begin ons die tweede jaar se werk. So jy verstaan dit. So jy gaan deurstap tot by week 50. En dis hoekom jy genoeg tyd gaan kry om van nou af. Ek meen, dit is 'n hele 2-3 maande wat jy gaan kans hê om te studeer. Gebruik die tyd. Moenie wag tot in die laaste nie. Moenie wag tot 'n week voor die eksamen nie. Dan gaan jy dit nie maak nie. Sit tyd in. Goed. Die 11 karakters. Studeer die 11 karakters van God. Dit is so belangrik. So uiters belangrik. Dis nommer 4. Dan nommer 5. Die effek van dit wat Johannes gesien het. Openbaring 1 vers 17 tot 20. As jy Openbaring 1 vers 17 tot 20 lees, sê het weer Openbaring 1 vers 17 tot 20. As jy dit lees, dan verstaan jy wat die effek is wat Johannes gesien het. Ek lees vers 17, toe ek dis Johannes om sien, val ek soos 'n dooie aan sy voete. So jy moet net onthou, hy soos 'n dooie aan sy voete. En hy het sy regterhand op my gelê en vir my gesê, moenie vrees nie, ek is die eerste. Dit is basies wat dit is. Ek het dit beskryf vir jou. Hy sê, hy sy regterhand op my gesit, hy sê, moenie vrees nie, ek is die eerste en die laaste en die lewende. Kyk hoe eenvoudig is dit. Jy gaan 'n opskelletjie skryf. Ek gaan vir u vra. Sê vir my, wat is die effek van dit wat Johannes gesien het? Wat is die uitwerking dit op hom gehad? En dan skryf jy 'n opstelletjie van 50, 60 woorde, 30 woorde. Jy kan self bepaal. Dis my belangrik dat jy weet wat in die skrif gebeur. Jy het nie hoor om die skrif soos 'n papegaai te ken nie. En jy so agtergekom het in hierdie hele eerste jaar het ons geen take gedoen nie. Ek hou nie van take nie. Take vir my in baie opsig is a waste of time. Want mense doen soveel take en op die einde van die dag gebruik hulle dit nie in hulle bedienings nie. Glad nie. Ek kan onthou die take wat ons gedoen het. Ek het nog nie een van daai take in my hele bediening in 40 jaar gebruik nie. 35 jaar bedieningstydperk, 40 jaar, wat ook al. Is dit nie vreemd nie? So kom ons sit ons energie daarin om die skrif te ken. Dis my belangrik. Goed, so met ander woord 5 is die effek van dit wat Johannes gesien het. Hy sê dat ek was dood, ek het die sleutels. Kyk na dit. Hy was die eerstgebore uit die dode. Vers 19. Nou kyk wat sê hy in vers 19, dis vir my belangrik. Skryf die dinge op wat jy gesien het, van dit wat is, sowel as wat gaan gebeur. Wat is eskatologie? Hoe verklaar ons die eskatologie? Eerste eksamen, kan jy onthou? Wat is eskatologie? Sê gou-gou. Verlede, hede, toekoms. Dit wat is, dit wat was, dit wat sal wees. Dit is so maklik as wat hier so staan. Hy verklaar het in vers 11. Dis nommer 6. Skryf oor die dinge wat jy gesien het, sowel as dit wat is. Dit wat in betrekking op dit wat Johannes gesien het 95 na Christus. Dit wat gaan gebeur, dis wat selfs in die 21ste eeu gebeur. Baie maklik, eenvoudig, vers 20. Nou vers 20 kan jy 'n rooi blok omtrek. Hierdie gaan 'n eksamenvraag wees, so jy moet hom leer. Hierdie skrifte moet jy ken soos 'n papegaai. Skryf hom op, plak hom op jou yskas, plak hom op jou rekenaar, plak hom net waar jy wil. Plak hom op jou hart.
Vers 20 sê, en die verborgenheid van die 7 sterre wat jy Johannes aan my rechterhand gesien het, en die 7 goue kandelaars, die 7 sterre is die 7 engele van die 7 gemeentes, of boodskappers aan die 7 kerktydperke, die 7 kandelaars wat jy gesien het, is die 7 gemeentes op die 7 kerktydperke. Dit moet jy ken. As jou vrou in die middel van die nacht wakker maak en sê, daar is iemand daar buitenkant by die garage, dan spring jy op en sê die verborgenheid van die 7 sterre wat jy in my rechterhand gesien het, is die 7 goue kandelaars. Dit moet so in jou wees. As die ou voor jou inswaai, in plaas om jou hand by die venster uit te steek, dan sê jy net eenvoudig, dat die 7 goue kandelaars, die 7 sterre is die engele van die 7 gemeentes of die boodskappers. Dit moet so in jou in wees. Want dit is wat veroorsaak het, dat mense nie die boek Openbaring gelees het, vir jare en jare nie. Geslagte mense, goeie Christen mense, is in hulle grafte in, sonder dat hulle ooit die boek Openbaring probeer lees het. Want hulle kon nie verstaan wat is besig om te gebeur hier nie. Wie is die 7 kandelaare, wie is die 7 boodskappers, wie is die 7 engele, wat is die 7 kerktydperke, die goed het hulle die mekaar gemaakt. En u ken dit al reeds. U weet wat, want u het dit deur gestudeer. Daai tyd toe u dit gehanteer het, so 3-4 maande terug, het u gesê, maak 'n nota, dis 'n belangrike vraag. Nou sê ek weer, maak 'n rooi kring om hierdie vers 20. En nou kan jy net vir jouself net, daar het ek het nou verduidelik, jy hoef nie my punt vir punt te verduidelik nie, jy kan as jy wil, maar moet nie jouself onnodige werk gee nie, jy is redelike, ek dink die 16 of 17 punte wat ons gaan deurwerk, vir hersiening hierso, moet nie jouself onnodige werk gee nie, leer die skrifgedeelte, as jy die skrifgedeelte leer, ek sê, wie is die 7 sterre, dan kan jy vir my dadelik sê, wie is die 7 sterre, wie is die 7 kandelaare, wie is die 7 boodskappers, wat is die 7 kerktydperke? Want jy ken die name, want ek het in die vorige vraag gesê, of in die vorige gedeel sê, leer die 7 kerktydperke, begin by Efese, Smyrna, Pergamus, gaan met hom deur, hardloop hom deur jou gedagtes. Die meer goed ons leer wat ek vir jou gee, hoe maklik word dit wanneer kom by die eksamens. En ek wil tog weet sê, moenie wag tot die laaste week voor die eksamens nie. Jy gaan dit nie maak nie. Leer, dit is so eenvoudig. Alright, ek weet, dit klink vir my is dit eenvoudig. Ek kom 40 jaar met die boek Openbaring. Maar dit is nie, dit is lekker. Dit is die woord wat ek soek. Man, om in die geopenbaarde woord te wees, is so lekker. Om te weet wat in die woord staan. Vir dit wat ouens vir jare nie geweet, vir eeuwe nie, en ek gaan dit in Engels sê, 'n clue van gehad het nie, kan jy die regte antwoorde vir die mense gee. Goed, hoofstuk 10, hoofstuk 10, jy sien, omdat jy nou die 7 gemeentese name nou reeds geleer het, gaan dit nou baie makkelijk wees, wanneer jy nou by hoofstuk 10 kom, dit is natuurlijk Openbaring hoofstuk 2, dit is in die boek hoofstuk 10, maar dit is Openbaring hoofstuk 2. Briewe aan die 7 gemeentes van Asia, dit is vir ons in die nasorg hierso, dit is nommer 9. Aan die gemeente van Efese, nou jy sal sien as jy in jou handboek op het daar, 10.1, sê aan die gemeente van Efese, die tydperk 34 na Christus tot 170 na Christus, die tydperk is 136 jaar. Daai moet jy so 'n papara uit jou kop uitken. Al 7 hierdie 7 kerktydperke, ek het gesê voorheen, toe ons bezig was hiermee, as jy na my geluister het, 3-4 maande terug, so jy het nou al jou kop uit geken het, jy boord het uit jou kop uit geken. Dis uiters belangrik, want dis die 2 sleutels tot die boek van Openbaring, die boek Daniel, wêreldse geskiedenisboeke. As ons nie die goed ken nie, dan kan ons nie mense antwoord nie, wat hulle met onbybelse en dogmatiese kerklike stellings kom nie. Vanaam die agnoste. En dis ook wat belangrik is, ons hierdie goed moet weet. En jy hoor my weer, as Joshua vertoef om te kom, oor 10-15 jaar van hieraf, gaan jy my hande soen, as ek nog lewe daai tyd, omdat ek hierdie goed vir jy gegee het om te leer. Want dit gaan nodig wees in die tyd dan, ons is nou reeds in die vlak, ons is reeds in die tyd, ons is reeds in die seisoen,
maar dit gaan die tye wees vorentoe. En ek gebruik nou maar net sommer 'n tyd om te gebeur. Dit help jy om staan ons blind en ons sê oor 3 en 'n half jaar gaan die wederkoms gebeur nie. Die verbond is nog nie gesluit nie. Die Eskalon het nog nie in werking getree nie. Jy weet natuurlik wat jy Eskalon, die geestelike bakpoeie. Wat is die geestelike bakpoeie? Gee gou vir my die skrif. Kom. 2 Tessalonisense 2 vers 1 tot 11. Wanneer hy in die tempel van God sit en voorgee dat hy God is en naamlik Israels offer brand, saam met hom hardloop, Esegiel 44 vers 6 tot 8. Maar hy sê, wie het vir julle toestemming gegee dat 'n onbesnede Filistyn in my tempel kan sit en naamlik julle offers brand? Ek het dit nie vir julle gesê het nie. Ek haat wat julle doen. Esegiel 44 vers 6 tot 8. Dis die Eskalon. Dis die profesie van die Eskalon. 2 Tessalonisense 1 tot 8 tot 11. Die vervulling van die Eskalon. As ek dit goed kan onthou en ek is 'n ou man al, dan behoort u dit te kan onthou self. Alraai, ek voel nie soos 'n ou man nie, maar in jare, maar. En dis belangrik dat ons die goed moet weet. Want ons praat met mense en weet jy wat? Die duiwel is skerp op die woord. Ek aanbekryk dis om te preek. Dis 'n hersiening. So die kerktydperk hierso van Efese is verskriklik belangrik. Nou, ek wil nie die hele geskiedenis van Efese, moet jy gaan lees dit. Luister wat sê hy vir die gemeente van Efese. Jy hoef nie so op 'n gaaie jou kop uit te ken nie. Haal vir jou 'n paar hoofpunte daar uit. Hy sê stuur dit aan die gemeente van Efese. Hy wandel tussen die 7 goue kandelaars. 'N paar goed, haal dit uit vir jouself. Daar gaan 'n punt wees oor 'n klein of, ek gaan vir u vra, wat het gebeur in die gemeente van Efese? Geef my die tyd en skryf my 'n kort opstelletjie oor die gemeente van Efese. Is interessant. Verskriklik. Dis verskriklik interessant. Die tweede brief aan die gemeente van Smyrna, dis 10.2. En dis ook ons 10de vraag. 10.2. Die tydperk 171 na Christus tot 312 na Christus. Dis 'n tydperk van 141 jaar. Dis maklik. U behoort dit te ken by die tyd. Nou doen ek dieselfde ding daarso. Skryf aan die engel gemeente van Smyrna. Dit sê die eerste en die laaste wat dood was en lewend geword het. Dan moet jy vir my, lees die teksgedeeltes daarso. Dis Openbaring 2 vers 8 tot 11. Dis 3 teksgedeeltes, versgedeeltes, wat vir jou alles sê. As jy net een van hierdie gedeeltetjies vat in 'n dag, en dit vir jou afskryf, en dit lees, en lees, en lees, in jou etenstyd, in jou, moet jy jou baas se tyd steel nie. Doen dit in jou eie tyd. Vra jou vrou om jou te vra, vra jou man om jou te vra. Julle wat jonk is, vergeet 'n bietjie van vryery. Vra jou boyfriend of jou girlfriend, help gou 'n bietjie hierso. Dit help. Dit help. Elke bietjie tyd wat ons insit, help. Die tweede brief aan die gemeente van Smyrna. Baie interessant. Hier's nou 'n klomp papiere wat ek hierso rondskuif, maar dit is als die notas wat ons gebruik het, wat ons, ek soek nie met al daai papiere se inligting vir my gee nie. Dis onmoontlik, jy kan nie, jy's nie 'n rekenaar nie. Vat die belangrike goed uit daarso. Ek soek die algemene oorsig. As jy iets uitgelaat het daarso, wanneer ek dit merk, ek gaan jou nie spesifiek penaliseer op elke woord nie. Dis vir my belangriker dat iemand 'n oorsig vir my kan skryf, as dat jy vir my die skrif soos 'n papegaai jou kop uit opsê. En dit beteken niks nie. Kort opsig, dis wat jy moet doen. En ek wil hê jy moet weet, hierdie 7 gemeentes is 'n vraag. Dit is 'n definitiewe vraag. Eindelik help ek u verskriklik hierso. Daar's nie nog eksaminator in die wêreld wat jou gaan help met die goed nie. Weet jy hoekom wil ek jou help? Ek wil hê jy moet dit weet. Wat help dit ek sê vir jou gaan doen nasorg oor so 'n dik boek? En ek uit daai dik boek uit vraag 10 vragies en jy het die goed wat belangrik was gemis. Ek het die ding nie verstaan van ek op skool was nie. Van ek op teologiese college was nie. Dan gee die docente vir ons in universiteit, dan gee ons 'n klomp goed, dan sê hulle, leer dit. Hulle maak jou mal. Dan kom op die einde van die dag en vra hulle niks van daai goed nie.
Dis dat jy die kennis moet hê. Maar jy vergeet dit. Maar as ek vir jou eerder jou aandag kan trek rondom 'n sekere klomp werk, weet jy hoe interessant is dit dan? Jy sit jou energie in goed in wat jy gaan gebruik. En dis my belangrik. Goed. Derde gemeente 10.3, dis by ons nommer 11 wat ons vra. Op die in die boek is dit 10.3. Die derde brief aan die gemeente van Pergamus, dit is 313 na Christus tot 606 na Christus, is 'n tydperk van 293 jaar. Nou sê hy daar, so skryf aan die gemeente van Pergamus, dit sê, hy wat die skerp besnydende swaard het, en dan die skrifte, hy sê waar die plek waar die Satan woon, wat vashou aan die naam nie verloof. Ek soek, jy moet nie vir my al die skrifte, sê vir my wat het gebeur daar, kortliks. In die geskiedenis, wat het gebeur daar? Jy het 'n magdom geskiedenis geleer in elkeen van die kerkdom, kerktydperke. Gee my oorsig, bietjie, wat het met die geskiedenis gebeur? As jy die skrif lees, daar's 5 versgedeeltes, want is Openbaring 2 vers 12 tot 17. As jy daai 5 skrifgedeeltes net oor en oor sit en lees en in jou boek vat en onthou, net jou boek lees. Lees jou die skrifgedeelte 4-5 keer oor. Vat daai gedeelte van die skrif, die derde brief, die gemeente van Pergamus. Lees daai wat in jou notas is 4-5 keer oor. Dan gaan jy onthou wat het daar gebeur. Daar's 'n klomp goed geskryf hierso en op die einde van die dag, soos ek gesê het, is dit belangrik om 'n oorsig te gee oor dit. Goed. Weet, ek klink soos 'n papegaai, dis oor en oor dieselfde goed, maar dis hoe dit is. Dis presies hoe dit is. Die vierde brief aan die gemeente van Titare, dis 10.4, by ons is dit vraag 12. Die tydperk 670 na Christus tot 1520 na Christus, hierdie tydperk duur ongeveer 913 jaar. En nou sal jy weet, hoekom ek gesê, dis uiters belangrik dat jy hierdie handboek moet kry, die twee sleutels tot die boek van Openbaring. Die ou wat by hierdie tyd nie 'n handboek het nie, jy het 'n probleem. Jy het 'n groot probleem, want nou moet jy teruggaan in al jou notas en al die werk gaan naslaan wat jy reeds gedoen het. Goed, dis 'n langerige gedeelte, dis Openbaring 2 vers 18 tot 29, wanneer hy met Titare praat hierso. Maar weer een keer, wanneer hy oor die vrou Isebel praat daarso, en die leidsaamheid en die geloof wat jy het, hy sê, ek gaan haar en haar kinders doodmaak, haar nageslagte. Hoekom? Want dit was afgode aanbidding wat hulle aangehou het. Nou, hy sê die kerktydperk, ek net gou teruggaan hierso, die kerktydperk hierso was gewees, ek wil net gou myself, my notas hierso. Dis die vyfde brief aan die gemeente van Titare, 607 na Christus tot 1520 na Christus. Tydperk van 913 jaar. Dink is een van die langste kerktydperke gewees. Kyk daarna, wat het hier gebeur? Maak jou eie aantekeningkies, maak jou eie notas. Jy het mos deur die skool gekom, dis in die eksamen. Ander, en hy, die persoon in Titare, persoon gemeente in Titare wie oorwin het, sal regeer met 'n eisestaart en erde goed verbrysel, soos ek Jesus Christus my Vader ontvang het. As jy daai skrifgedeelte gelees het, onmiddellik werk jou gedagtes, omdat jy deur die studie gekom het. 'N jaar terug sou jy nie geweet het wat hier aangegaan het nie. Maar omdat jy reeds die studie gekom het tot hierso toe waar jy vandag is, maak dit soveel makliker. Goed. Die vyfde brief 10.5 in ons notas is nommer 13. Of ons nasorg notas nommer 13. 10.5. Die vyfde brief aan die gemeente van Sardes. Die tydperk is 1521 na Christus tot 1750 na Christus. Kan weer sê 1521 na Christus tot 1750 na Christus, hierdie tydperk duur ongeveer vir 229 jaar. En dis hier waar 'n klomp goed gebeur het. Hy sê, skryf aan die engel of die boodskapper van die gemeente van Sardes, dis sê hy, dis God ons Vader, of Jaffa, wat die sewe geeste van God en die sewe sterre het. Ek ken jou werke, dat jy die naam het en dat jy leef en jy dood is. Dis verskriklik. Ja. Dis verskriklik. Nou moet jy kyk. Dis my vraag 13. Nou wat jy moet doen hier by vraag 14,
Hier's nou 'n kort gedeelte in die notas. As jy na die notas kyk of na die boek kyk, dis 10.5 en as deel van 10.5 het ek 'n skrifgedeelte in die middel hiervan. Dis Openbaring 5 vers 6. Sit daar also nommer 14. My nota nommer 14. Hierdie is 'n skrif wat jy uit jou kop uit moet ken. Dis uiters noodsaaklik. As ek vir u sal vra in volgens Openbaring 5 beskryf my die troonkamer van God of ja Elohim, ja van ons Elohim. Wat sal u sê? Beskryf gou vir my die troonkamer uit die eie uit. Wat sien u in die troonkamer? Daar's 5 6 onderwerpe en voorwerpe en kom ons noem dit onderwerpe en voorwerpe in die troonkamer. Verduidelik vir my, wat sien u? Wie is die belangrikste daarso? Die eerste een wat gesien word. Die Vader. Hy sê hy het die hemel geopen gesien en God die Vader op die troon gesien sit, Jahwe ons Elohim. En ek wil net sê op die stadium as u verkies reeds, u wat my boek gelees het, wat jou God se naam en u verkies om glad nie die God en Christus en die Here te gebruik en die gebruik die geopenbaarde name, dis 100% is reg so. U het 'n voordeel daarbey want dit gaan reeds baie sterk voorkom in die derde jaar se studies die geopenbaarde woord. So, wat gebeur hierso? Hy sien die hemel geopen en daar's 'n paar karakters daarso. Eerstens, hy sien God die Vader. Tweedens, of kom ek net sê, hy sit op die troon. En in sy regterhand 2 is 'n boek met 7 seels verseël. 3 Die 24 ouderlinge is daar. 4 Die vier heilige wesens. 5 Die see van glas. 6 Die engele. 7 Die belangrikste, die lam. En wat doen die lam? Hy sê daar is niemand wat waardig is om die boek wat in die Vader se hand is, wat met 7 seels verseël is nie, oop te maak nie. En wat doen die lam? Hy stap vorentoe. Lam Yeshua, Jesus Christus, en hy neem die boek uit die Vader se regterhand en hy maak hulle een vir een oop. Ons toe ons jare terug in die kerk was, het 'n koortjie gesing. U is waardig om die boek te neem en sy seels oop te maak, want u het ons met die bloed gekoop uit elke nasie, stam en taal. Nou so wat gebeur? Openbaring 5. Wanneer u Openbaring 5 vers 6 lees, hierdie sê hy vir my en ek Johannes gesien en kyk in die middel van die troon van God en die vier lewende wesens. In die middel van die vier lewende wesens, die vier ouderlinge, staan die lam asof hy geslag is met 7 horings en 7 oë en die 7 geese van God wat uitgegaan het oor die aarde. Dis uiters belangrik dat ons die troonkamer. Nou ek het vir die ander goed bygegee wat daar is, want as jy Openbaring lees, dan kry jy die ander goed wat ook inpas in die troonkamer. Nou ek gaan dit net vir interessantheid onthaalwe wie alles gee. Kom ek lees Openbaring 5 vers 6 vir u. En dan gaan ek vir die ander inligting gee van die ander elemente wat daar is. En ek en Johannes het gekyk, so as jy Openbaring 5 vers 6 gaan lees, gaan jy sien. In die middel van die troon van God, die vier lewe, maar waar, as jy nou van vers 1 gelees het, Openbaring 5 vers 1 af gelees, sal jy sien die Vader sit op die troon, die 24 ouderlinge, die vier heilige wesens. Openbaring, ding is Openbaring 16 praat hy, en daar is 'n see van glas, en die heilige engele. En hier Openbaring 5 sê vir ons, en die lam, die seun, Yeshua, wat daar is. En dan sê hy vir ons nou hierso, wat hier sê in vers 5, staan die lam as op 'n slag, met, nou verduidelik hy die lam, met 7 horings en 7 oë, en die weet het reeds, hy sê die 7 oë is die 7 geeste van God, wat uitgestuur was, oor die, of uitgestuur word oor die hele wêreld, die oë, ons het reeds behandel, vir elke gemeente is daar 'n boodskapper, daar's 'n oog, wat waarneem, daar's 'n gees, daar's 'n kandelaar, elkeen van hulle is 'n kandelaar, 'n goue kandelaar, sien hoe kom al die goed by mekaar. So ek wil vir u sê, leer Openbaring 5 vers 6. Dit gaan 'n vraag wees en ek gee vir jou 'n maklike die Engelse sê 'n tip hierson wat vir jou 'n klompie punte kan tel onmiddellik.
Waar gaan jullie weer zo'n gave lektor krijgen? Ek glo nie. Kijk wat sy verder net af hier so op diezelfde bladzij onder Openbaring 3 vers 1. Skryf aan die engel of die boodskapper die gemeente van Sardes. Dit sê hy, dis God ons Vader self, dis Jaffa, wat die sewe geeste van God en die sewe sterre het. Ek, die Almagtige, ken jou werke dat jy die naam het, dat jy leef en jy dood is. Dit is deel van dit wat jy moet leer oor die sewe. Lees daai klompie skrifte. Ek weet hierdie gemeente het heel wat skrifte daar so. Denk as 10 versies of 12 versies, lees hulle net deur. Jy moet hulle so op een gaai uit jou kop uit te ken nie. Lees hulle dat jy die vloei van dit net kan kry. Maar eindelijk, by hierdie tyd behoort jy dit al te gehad het. Want ek het gesê, lang terug, lees die goed, dis uiters belangrik, dat ons die inligting moet hê. En nou, ek glo, jy sal verstaan, dat selfs in die tweede jaar, in die derde jaar, het is belangrijk dat ek die goed meer tyd insit as net 'n uur in 'n week. As jy net 'n uur gaan insit, jy kan dit maak, maar jy gaan sukkel. Jy gaan dit dalk net maak, of jy mag dalk net kort kom. So die ekstra tyd wat jy insit, jy gaan beloon word voor dit. En die grootste van alles, die dag wanneer jy dit gaan nodig hê in jou bediening, dis wat van jou gaan saak maak. Dis wanneer het vir jou gaan groot punte tel. Nie in die examen groot punte tel, die dag wanneer jy dit nodig het. Ek meen, op die stadium van my lewe, ek is 62 jaar oud, en ek spandeer steeds dageliks, enig iets tussen 12 tot 16 ure dag in navorsing. Navorsing, ja. Ander ouens is verslaaf aan rook en drank en drugs en alle goed en ek is verslaaf aan navorsing. Enigste verskil is die goed waar ek aan verslaaf is, het my koninkrykswaarde. Daar ander goed gaan jou dood beteken. Gaan jou longe laat ingeer, het gaan jou siek maak. Gaan die einde van jou lewe beteken. Nie dat enige van ons vir ewig gaan lewe in ons vlees nie. Ek kan nie lewe sonder navorsing nie. En so Rika ook, sy is betrokke in navorsing elke dag. Dis ons leefwyse. En baie keer doen ek goed wat ek vir jare al gedoen het, doen ek het oor. En weet jy wat gebeur? Jy verskerp jou daardeur. En hierdie boek en hierdie lesings en al hierdie notas wat jy gemaak het, jy moet het eindelijk met goud laat beslaan, want jy gaan dit in die rest van jou lewe nodig kry. Dit gaan die basis wees. Jy gaan altyd bysit by dit. Jy wat die oorspronkelike twee stedels tot die boek van Openbaring gehad het, die een wat ek 18 jaar terug geskryf het, onthou die witboek is die Hersiening een, sal onthou het was een blauw boek met twee sleutels, van so 340 A4 bladsye grootte, A3, en vandag, het jy een A4 boek, met so by 500 bladsye, A4, wat 3 keer meer inligting het, as die oorspronkelike boek, hoekom? Want in 18 jaar se tyd, het hy gegroei. En dis ook om na sy 10de verjaarsdag, het die Roeg Hakkadesh of die Heilige Geest my gesê om die navorsing wat ek in my grade gedoen het, in die boek Openbaring in Daniel, te gebruik en het in die twee sleutels in te sit. En dis ook om jy al die navorsing het. Eerstens is dit nie net navorsing nie, die goed is geest geïnspireerd. Dit is deurdronge deur die Roeg Hakkadesh. In teendeel wil ek sê, in hierdie wit boek, is 25 jaar van my lewe. En dis nog nie klaar nie. Want as Joshua vertoef om te kom oor 5 of 6 of 7 jaar, gaan hierdie boek dalk weer hersien word en goed gaan bygesit word. Ons verander nie aan die dogmatiek van die boek nie. Maar gebeurtenis het tot vervulling gekom. Meer inligting kan ingesit word. Vir studente oor, of mense oor 5 jaar of 10 jaar af Joshua vertoef om te kom, wat die nieuwe boek dan, die tweede hersiening dan vat, sê my magtig man, kyk hoe het hierdie goed tot vervulling gekom, kyk, en dit is weer vir hulle, en dan vir jy in die tydperk, om jy geestelik op te bou. Jy gaan die eie navorsing doen, jy gaan die eie notas insit, en jy gaan dalk self later een boek oor Openbaring skryf. Ons weet nie hoe werk die tyd nie. Onthou net een ding, ek, Dr. Hannes Redelinghuys, is nie hier so vir ewig nie, ek kan enige dag sterwe.
kan enige dag die emmers kop of verander word. Ja, ek wil nou nie sê met die wederkoms nie, want dan gaan julle heel waarskynlik saam. Ek praat nou doodgaan. Gee die gees soos die ou mense gesê het. Das u wat daar sit, u wat na hierdie uitsendings luister, u wat met in hierdie Bybelskool is. Dis dele wat dit gaan verder vat in die volgende generasie in. Iewers is daar iemand wat dit gaan verder vat. En dis wat belangrik is. Kom ons bemagtig mekaar met die woord en ons vat dit vorentoe. Goed, nommer 15. Die 6de brief aan die gemeente van Philadelphia. Tydperk 1551 na Christus tot 1900 na Christus. Dis 'n tydperk van 150 jaar. Gaan weer die getal gee. Tydperk 1551 na Christus tot 1900 na Christus. Dis 'n tydperk van 150 jaar. Dis sommer nou die dag. Hy sê so in vers 7, skryf aan die engel of die boodskapper van die gemeente van Philadelphia, dit sê die heilige, die waaragtige, wat die sleutels van David het, wat oopmaak, en niemand kan sluit nie. En hy, dis Jesus Christus, sluit en niemand maak oop nie. En dis waar protestantisme in werking gekom het. Dis waar ook die Westcar to North tekst in 1881, die verdraaide en korrupte tekst ingekom het. En dis hoekom hy sê, hy sluit oop, en niemand kan dit toesluit nie. Die evangelie is oopgesluit en nie die demoniese magte kan sluit nie. Stap deur hierdie skrifgedeelte, dit is Openbaring 3 vers 7 tot 13. Openbaring 3 vers 7 tot 13. So 8 teksgedeeltes daar. Stap deur hom. Stap vir stap. Opsomming, ek soek 'n klein opsommingkie daarso. Rondom dit. So 'n klomp papier wat ek hier so heen en weer skuif. Maar in werklikheid is dit alles wat u weet. Dit was vraag 15 of ons nommer 15 wat ons na kyk. Nou 10.7, die 7de brief aan die gemeente van Laodicea, dis ook die 7de kerktydperk. Dis nommer 16, my notas wat ek nou gebruik hier so vir hersiening. Nommer 16. 1901 jaar, 1000 901 na Christus tot by die wederkoms. Dis waar ons in lewe. Ons is in die Laodiseense kerktydperk. Nou ek wil hê jy moet die Laodiseense kerktydperk uit jou kop uit gaan ken. Hy sê hy is die begin van die skepping. Hy sê jy maak my naar. Ek wil jou uit my mond uitspoeg. Hy sê jy is arm en beklaanswaardig en naak en blind. Ek nooi jou om goud gelouter is goud wat deur vuur gelouter is te koop. Salf om jou oë te salf. Kleer om aan te trek, wit kleer. Skoene van die bereidwilligheid. Hy sê ek staan by die deur en ek klop as iemand my stem hoor. Onthou ek het gesê, ek het nog nooit gesien iemand klop met sy stem nie. Hoekom? Dis die Heilige Gees of die roghakker die stem. Hoekom? Want hy staan buitekant die kerk. Hy staan aan die ander kant. Die kerk se deur is toe. Binnekant in die kerk is daar te veel gimmicks aan die gang. Hy klop met sy stem. En as jy oopmaak sal inkom en met jou maaltyd hou en jy met my. Lees hierdie gedeelte oor en oor en oor. Dis my belangrik dat jy die 7de kerktydperk moet ken. Want dis die kerktydperk waarin ons leef. Maar dis ook die genadetydperk. Skryf daar so op jou nota. Wanneer jy die 7de kerktydperk bedien of beskryf, dan skryf jy ook daar en dit is die genade tydperk. Ek dink aan 'n skrif vanaand hierso wat by my opkom. Micha 7 vers 8 sê: "Al het ek geval, ek staan weer op." Hoekom? Dis die genade tydperk. Al het ek 'n fout gemaak, hy tel my weer op. Hy gooi my nie uit nie. Maar weet een ding, ek kan nie aanhoudend moetswillig sonde doen en verwag hy moet my optel, my vergewe. Nee. Alhoewel ons in die genade tydperk is, kan ons nie meer in die genade speel nie. My woord, my Bybel sê, hy wat ek vir hulle wie ek vrygemaak het, het ek waarlik vrygemaak.
So as jy nog nie waarheid vry is, en jy nodig om op 'n plek te kom waar iemand met jou kan gesels en jou by Yeshua uitkry, dat jy waarlik vry kan word. Maar as student behoort jy op hierdie stadium van die lewe sekerlik totaal vry te wees. En dit is belangrik dat ek in my geestelike lewe moet groei. Daar moet progressiewe groei wees. Soos wat daar in hierdie jaar se studies, van die eerste lesing tot hier by die 50ste lesing, moes daar progressiewe groei gewees het. Anderster was dit 'n Engelse sê, a waste of time. En jy weet dit. Daar moet groei wees. Laudesense kerktydperk, die 7de kerktydperk, uiters belangrik. Trek 'n rooi blok om hom. Leer alles van hom wat jy kan. Daarom het jy 2 tot 3 maande tyd voordat jy gaan eksamen skryf. Dis my uiters belangrik. Alles, leer wat jy kan. Hulle koud, hy wil hulle mond uitspoeg, hy het koud en verkoud geword, ons arme klas, warig en naak en blind. Hulle maak hom naar. Staan by die deur en hy klop, hy wil vir hulle klere gee. Goud, skoene. Dis uiters belangrik. Die goed wat ek nou hier rondskuif, het alles te doen nou met die 7de, is die 7de kerktydperk. Dit is 'n klomp papiere wat ek hier, maar jy het nie nodig om dit soos op 'n bagaadjie jou kom, jy hoef jou nie dood te skrik nie. Hoef jy nie dood te skrik oor dit nie. Dit is eintlik die Engelse sê common knowledge. Jy weet dit. Lees dit net oor en oor. Dit sit in jou gees. Meeste van jy ken dit reeds. Goed, hoofstuk 11 in ons boek. In ons Bybelstudieboek, hoofstuk 11. Dis nommer 17 in my vraag of my nasorg. Ek wil hy praat van die laaste vredesverbond op aarde. Jy weet reeds, ons het die vorige eksamen, het ons die laaste vredesverbond totaal deurgewerk. Gaan kyk na dit. Dis nie per toevallig dat ek die vraag vir jy gaan vir jy gee nie. Dis nie per toevallig dat dit hoofstuk 11 in hierdie boek is nie. Daar's 'n doel vir dit. Hoekom? Want die laaste by Openbaring 3:22 het 'n paar dinge gebeur. Eerstens, Openbaring 4 vers 1 sê, na hierdie dinge het ek 'n geopende deur in die hemel gesien. Na watse dinge? Na die 7de kerktydperk se volëinding. Hoekom die 7de kerktydperk tot sy time out of sy einde? Maklik. Die wederkoms vind plaas. Daar's 'n paar goed wat gebeur wanneer die wederkoms plaasvind. Jy weet dit reeds. Die wederkoms vind plaas. Die bruid word weggetrek. 2 Tessalonsense 2 sê, julle weet wat die antichrist te hou, laat hom jieself kan openbaar nie. Hy sê nie antichrist nie, hy sê, julle weet wat hom te hou, so dat, wat is die hy, dis die antichrist, wat hou hom te, die heilige gees, die Ruach HaKodesh. Die oomblik as die bruid weggetrek word, by die einde van openbaring 3:22, by die wederkoms. U ken nou al reeds die verskil tussen wederkoms en wegraping, wederkoms vir die bruid, die wegraping vir Israel. So wat gebeur? Wederkoms vind plaas by die einde van openbaring 3:22. Openbaring 4 vers 1, 'n geopende deur in die hemel, die bruid en die bruidegom het daar ingegaan, die genade deur word toegemaak, nou gebeur daar 'n paar dinge. Kom ek net daar net iets so sê, onthou nou net een ding, wanneer dit gebeur, is wanneer die vredesverbond word gesluit, ek spring nou net rond hierson, die vredesverbond word gesluit, na 1230 dae, word die verbond verbreek, jy weet dit reeds, Daniel 12 vers 11, want die getal wat oorbly, 1290 dae, die hele getal, 1 week, 2520 dae, 7 jaar of 1 week, Daniel 9:27 het gepraat van die week verbond, Daniel 12 vers 11 sê, na die verbond gebreek word, 1290 dae wat oorbly, waar die verbond gebreek word, groot verdrukking begin, want hy sê in Engels, the abomination upon desolate, groot verdrukking, 1290 dae, die eerste dit is 43 maande, die eerste 1230 dae, 41 maande, tyd van vals vrede, jy onthou dit, jy het reeds gedoen, dan het jy Daniel 12 vers 12, 1335 dae, met ander woorde, van waar die verbond gebreek is, bruid word weggetrek, heilige gees word weggetrek, genade deur word toegemaak, begin die groot verdrukking, Daniel 12 vers 11, 1290 dae, Daniel 12 vers 12,
1335 dae, 2625 dae, 7 jaar en 105 dae. Jy weet reeds, die 7 jaar se groot verdrukking, die 105 dae is die 1000 jaar aardse vrede. Is die 1000 jaar vrederyk wat in die hemel plaasvind. Openbaring 20 vers 4. Jy ken die goed al als uit die kop uit. So wat gebeur nou hierson? Baie eenvoudig. Die bruid word weggetrek en nou na 1230 dae. En nou is dit die groot verdrukkingstydperk. En dis basies wat ek wil weet hier by die laaste vredesverbond. Gaan kyk net na dit. Daar's 'n groot moontlikheid dat dit 'n eksamenvraag gaan wees. Hoofstuk 12. Dis nommer 18. Nou ek weet op hierdie stadium ek nou net maar gesê. Op hierdie stadium het u dit nou nog nie hanteer in die studies nie. Maar gaan net aan, dit is in die volgende lesings wat nou kom. Gaan jy dit kry? Want ons gaan tot by lesing 50 eksamen skryf. So wat jy hierso het, vat dit in die boek, ek gaan vir die inligting gee. Nou Openbaring, hy sê vir my hierso in Openbaring 12, dis Openbaring hoofstuk 4. Dis ons nommer 18 wat ons nou besig is met die studies. Ek dink ek gesê daar is 17, maar daar is 'n bietjie meer. Dis goed, ons is by 18. Kyk wat sê hy nou hierso. Hy sê hierso Openbaring 4 vers 1 tot 11, die oop deur in die hemel. Dis wat ek nou net met u gepraat het. Lees dit net deur. Daar's 'n oop deur in die hemel. Hoekom is daar 'n oop deur in die hemel? Daar's sekere, ons het hierdie gebruik. Ons het reeds hierdie gebruik. Ons is reeds deur dit. Die oop deur in die hemel, Openbaring hoofstuk Openbaring hoofstuk 4 het ons reeds deur gewerk. Lees dit net deur. Kyk daar, hoekom is daar 'n oop deur in die hemel? Nou gaan ons die hy praat hier Openbaring hoofstuk 4 vers ek moet net myself regmaak of ek net doodseker maak, dis nie Openbaring 5 nie. Ek is Openbaring 4 tot in vers 11. Nou kyk ons na 12.3, die 24 hy sê die 24 trone in die hemel. Hoekom is daar 24 trone? 24 trone, 24 ouderlinge, die vier heilige wesens. U dit reeds gehanteer. Hierdie is nou 'n gedeelte wat u nog nie hanteer het nie, maar u gaan dit hê voordat u eksamen skryf. So u moet dit deurlees. Hanteer Openbaring hoofstuk 5 in detail. Gaan deur dit. Dit is uiters belangrik. Dis 'n gedeelte wat ons gaan hier praat hy van die see van glas. Die vier lewende wesens. Hy wat op die troon sit. Ek het mos nou reeds vir u gesê, u nou al die vrae geantwoord. Vier lewende wesens. Openbaring hoofstuk 13. Luister wat gebeur. By ons is dit Openbaring hoofstuk 5. In die boek is dit 13. Dis vraag 19 wat ons hanteer. Hy sê Openbaring 5 vers 1 tot 14. Johannes sê hy het die hemel geoop gesien, hy wat op die troon sit in die boek. U weet dit reeds. Dit is kennis wat u reeds het. Stap deur dit. Die leeu uit Juda. Kyk na die goed in korte. Dit is eenvoudig. Hulle sing 'n nuwe lied. Dit lees net die goed deur. Dit is nie soos die Engelse sê science fiction nie. Kyk net na dit. U is waardig om te ontvang. Wie is daar? Die bruid, die 24 ouderlinge, die heilige die vier heilige wese en die 24 ouderlinge. Ek dink ek het vergeet toe ek oorspronklik gepraat het oor dit wat in die hemel was. Die bruid is ook daar. Dit my net ontgaan want ek het al die goed uit my kop uitgevat. Wanneer die troons en die Vader op die troon, die 24 ouderlinge, die vier heilige wesens, die see van glas, die lam wat daarso is, die heilige engele en dan natuurlik die bruid is ook teenwoordig in Openbaring 4. Goed. Die lam word aanbid. En dis waar ons dan stop. Dis waar ons dan stop. Met ander woorde, aan die einde van Openbaring 5. Ons het dit nog nie die laaste gedeelte met u gedeel nie. Maar ek wil nie die nasorg gelos het tot by week 50 en dan vir u die nasorg gegee het nie. Dan gaan jy 'n kort tydjie gehad het, net omtrent 'n maand om dan nasorg te doen wat ek voel nie regverdig is nie. U gaan eers eksamen skryf in die middel, die tweede, kom ons sê so, by lesing 52 gaan u eers eksamen skryf. Het jy dit?
soos 'n maand of 2 nadat u deel 50 klaar gemaak het. So jy moet nou begin met die nasorg wat jy hierso het en die werk deur. So by die tyd wanneer jy gaan eksamen skryf, gaan jy hierdie laaste 2 hoofstukke, hoofstuk 4 en hoofstuk 5 reeds, ons het reeds aan hoofstuk 4 begin vat en hoofstuk 5 totaal klaar gemaak het. Ek wil nie met mekaar raak nie. Moenie laat dit vir jou na iets vreeslik klink nie. Dit is inteendeel nie. Ek weet, ons het 'n magdom inligting gedek hierso in hierdie gedeelte. Maar dit is uiters belangrik dat ons weet waaroor dit gaan. En nou sê ek weer, jy het nie nodig om soos 'n mampara uit jou kop uit op te sê woord vir woord nie. Inteendeel. Opsommingkies. Jy sal sien, hier is die een plek wat ek vir jou skrifgedeelte gevra het. In die derde eksamen was daar redelik navraag oor skrifgedeeltes goed geweest. Hier is niks nie. Ek wil hê jy moet die opset rondom die skrifgedeelte ken. En ek gaan nou weet links hoe 'n grammofoonplaat dit vasgehak het. Die meer tyd jy insit, die makliker gaan dit vir jy wees. Breek hierdie werk in stukke op. Moenie alles in een probeer doen nie. Vat hierdie werk, breek dit vir jou in 6 stukke op. En sê in week 1 tot 2, van week 1 tot 2 gaan ek die stuk doen. Week 2 tot 3 gaan ek die stuk doen. Breek dit vir jou in kolomme op. Moenie jouself blind staar omdat daar 3 maande is na die eksamen toe nie. Moet dit nie doen nie. Wel 3 of 3 en 'n half maande nie. Moet dit nie doen nie. Jy gaan jou vasloop. As jy daar voorkom en jy sukkel by jou 4de eksamen, moenie sê ek het hier nie in tyd kans gegee nie. Dit gaan totaal die eie skuld wees. Sit dit in. En weet jy wat? Ek weet jy gaan tyd insit, want jy is besig met die koninkryswerk van Yeshua. Ek vertrou dat hierdie laaste hersiening van die eerste jaar se die eerste, tweede, derde en hierdie spesifieke semester wat dan die laaste eksamen gaan wees vir u 'n groot seën gaan wees. En ek glo dat u gaan jouself spesiaal toeberei vir die eksamen, die laaste eksamen van die eerste jaar. En ek wil u dank. As dosent wil ek u dank vir die toewyding. Meeste van u kry meeste van die tyd 100% vir die eksamenvraestelle, die wat reeds gedoen was. Baie dankie. Ek weet dit is tyd wat ingegaan het. Meeste van u het 100% gekry. Daar's nie 'n rede hoekom nie elkeen kan 100% kry nie. Enigste verskil is wanneer ek die vraestelle merk, ek kan onmiddellik sien wie die laaste week probeer leer en wie was die hele jaar besig. U doen dit mos vir kennis. U doen dit mos om jouself te die Engelse woord sê te advance, jouself vorentoe te neem in die geestelike lewe. So kom ons sit ons beste in. Ek sou wat wou gegee het in 1976, 78. Daai jare toe ek op teologiese college gewees het. Ek sou wat wou gegee het om dit te kon gehad het. Ek sou wat wou gegee het om openbaring te kon leer. Die goed wat ons geleer het, meeste van ons katolieke dogmatiek, ek het dit nooit in my lewe in my bediening gebruik nie. Die goed wat jy hier leer, gaan jy in die bediening gebruik vorentoe. Baie dankie vir die tyd. Baie dankie dat jy insit in hierdie studies. My gebed is dat die vrede en die blydskap van Yeshua in die tyd om te kom in die gees sal wees en dat hy u verstand sal open en dat u prima tyd gaan insit en dat u groot vrugte gaan pluk omdat u toegewyd is. Mag die vrede en die blydskap van Yeshua in u hart wees tot ons weer ontmoet in die mooi naam van Yahshua. Amen.